Ons het begin Sondag aand en so vinnig gevoelvlug weer nadat ons gekyk het na Blyk en Broener se studies wat gevra het hoe behou mense hulle passie vir die evangelie en hulle liefde vir die Here en bly mense voluit leef, want 'n klomp mense verloor dit, mense verloor selfs hulle geloof op die pad. En hulle het gesê kom ons gaan kyk na Jesus se lewe en besef daar's hierdie gelyke twee dele waar dit bestaan, daar's input en daar's output. En hulle het dit genoem die cycle of grace, want dit alles moet by Jesus begin, waar hy geleef het vanuit sy doop, vanuit sy identiteit as die kind, geliefde seun van God, wat in hierdie wêreld ingestuur word, om sy roeping te gaan leef. En daai het hy bepaalde praktyke gehad, wat hom gehelp het, om altyd daarby te bly, want in hierdie wêreld waarin ons leef, is ook Jesus blootgestel aan al die stemme wat hom wou verlei het. Maar Jesus het getrou gebly, en daar was praktyke wat hom daarmee gehelp het, sodat sy bediening in hierdie wêreld, hy betekenisvol kon leef, sodat hy sy roeping kon leef, sodat hy dit waarvoor sy Vader hom gestuur het, getrou en gehoorsaam kon doen, en dit het uitgevloei in die vrugte van sy bediening. En dis die cycle of grace, en hulle het gesien dat mense soos ek en jy dikwels ons lewens anders omdoen. Ons begin, en hulle het dit genoem die cycle of works, ons begin by dit wat ons moet doen. Ons kan dit maar 'n ander naam gee, bietjie, en dis moralisme. Ons begin by wat ons moet doen, en voor ons oë uitvee, raak geloof en ons geloofspraktyke selfs, raak obsessies, dit raak goed wat ek moet doen, en op die ou ende doen ek al hierdie goed in die hoop dat ek darm identiteit sal ontwikkel, dat ek dan aanvaarbaar sal wees, dat ek daarom eendag as ek by die Here kom, kan sê ek het my deel gedoen. Maar wat sou gebeur as ons soos Jesus vanuit ons diepste identiteit en ons verhouding met hom leef en praktyke beoefen wat ons help om daarby te bly? En dit is waaroor ons die week 'n bietjie verder gedink het. Ek het maandag aan spesifiek die baie eenvoudige gebedspraktyk wat ons saam gedoen, toe ons gesê het, kom ons word stil en ons kyk wie God is. Ons raak bewus van die Here se teenwoordigheid, want hy het sy gees in ons gegee, en ons begin as ware dans saam met die drie eenheid, die perikoresis. Ons word genooi om daarmee in te gaan, en ons laat God toe om na ons te kyk, en ons neem die teenwoordigheid van God ernstig op. As julle reg onthou, het ek eintlik elke aand so 'n vraag gevra. Hoe ernstig neem ek en jy die lewende, handelende teenwoordigheid van God op? En Dinsdag aand het ons bietjie stil gestaan by hoe word ons gevorm deur die woord. Ons het gaan kyk na ons ou kerkvader Calvin, hoe belangrik vorming is, en ons het ontdek dat in ons eie geloofstradisie daar bietjie 'n aksent alleen op 'n intellektuele vlak plaasgevind het, en dat groei plaasvind wanneer ons met ons lywe en met ons handeling en met ons emosies en met ons verstand en alles gevorm word. En ons word genooi om daar met die woord ook so om te gaan. Ons het die woordjie gebruik, haga. Ons moet ons verloor in God se woord. Ons moet dit eet sodat ons nie net passiewe waarnemers is van die evangelie nie, maar aktiewe deelnemers daarvan word. En gister en vanoggend het ons spesifiek nagedink oor die ontsettende waarde van stilte. Stilte ons help om die maskers te laat afgooi. Dat stilte ons help om goed in ons eie harte te ontbloot. Ons het gesê dat God se eerste taal is stilte. Is daar waar God ons wil kom ontmoet. So binne dit het ons so drie praktyke gehad. Ons het die praktyk gehad van kyk na God en laat God na jou kyk, sy teenwoordigheid. Ons het die praktyk oor nagedink van Lectio Divina, en veral om ons verbeelding te gebruik om in die skrif in te kom, en toe te laat dat die skrif ons verander met ons werk en die ruimte vanoggend gisteraand van wat stilte, die ware van stilte. Vanaand sluit ons af om spesifiek na te dink oor onderskeiding. Wanneer ek al hierdie stemme hoor, hoe onderskei ek God se stem? In die stilte, in die woord, in gebed, in ervarings wat ek en jy elke dag beleef. En ons gaan vanaand so bietjie oor nadink. Maar voor ons die teksgedeelte vanaand gaan lees, wil ek julle nooi dat ons weer gaan saam stil word. En die gebed wat ek vanaand wil hê ons moet doen, is 'n refleksiegebed. Dit staan ook bekend as die eksamen, maar dit klink heeltemal te veel na eksamen, so ek weet nie julle moet so daaroor dink nie. Ek noem dit graag so net 'n refleksiegebed waarin ons voor die Here stil word, nadink oor ons dag en
En eintlik probeer sien, wat het vandag gebeur en waar en hoe was die Here in my doodgewone dag, dalk vandag betrokke. Ek onthou die eerste keer wat ek die gebed gedoen het, was, ek daar op Stellenbosch het iemand ons dit laat doen, dit was so 10:00 die oggend, en die persoon het gesê, ons gaan stil word en nadink oor waar die Here vandag in ons lewe al betrokke was, en ek het so 'n bietjie by myself gedink, 10:00 die oggend, die Here het nog nie baie tyd gehad vir oggend met my nie. En toe word ons stil. En in ons stil word, onthou ek dat die eerste keer, ek het wakker geword die oggend toe my seentjie, wat toe so 4 jaar oud was, my heeltemal te vroeg geroep het die oggend, voor my wekker afgegaan het. My gevoel as jy nou moet opstaan en jy het eintlik dalk nog so uur oor gehad. Maar toe het ek by hom in die bed gaan lê en ons twee het gelê en gesels. En hy's 'n so introvert mannetjie van jongs af. En ons het die oggend so lekker gesels. En skielik onthou ek, dit was 'n special wakker word vir oggend. En die volgende moment wat ek aan toe dink terwyl ek so stil word, is ek onthou vir Lien wat 8:00 aan die voordeurklokkie gelei het en ingekom het, wat na my kind kyk in die dag as ek werk toe gaan. En skielik besef ek, dis 'n engel wat elke dag in my huis inkom en ons huishouding vir ons hou en na my kind kyk terwyl ek werk. En skielik besef ek, hier was momente vanoggend waar ek iets van die Here se goedheid en sorg en liefde beleef het. En as ek nie gestop het nie, het dit net verby my gegaan. Toe ek die middag huis toe gaan, het ek sommer vir Lien 'n stywe druk gaan gee. Ek sê, Lien, dankie, jy beteken vir ons baie. Daai stop het my daarmee gehelp. Ek wil julle nooi, kom ons stop vanaand. En dan word ons saam stil. En soos by elke geleentheid wat ons in hierdie week saam stil geword het, wil ek jou herinner dat God in jou tuis is. Deur hom leef ons en beweeg ons en is ons. En wat van God is jy veral vanaand van bewus as jy stil word? Watter eienskappe of woorde of metafore is om net vanaand vir jou 'n uitdrukking van wie God vanaand vir jou is. En dan wil ek jou nooi om toe te laat dat hierdie God in sy groot liefde en genade ook nou na jou kyk waar jy vanaand is. Jy kan nie op 'n ander plek wees as net daar waar jy is met jou gedagtes en emosies nie. So laat God ook toe om sommer net daar waar jy is, soos jy is, na jou te kyk in sy liefde. Here, nou wil ons vir U vra om ons te help om terug te kyk op hierdie gewone dag wat ons vandag gehad het. Ons wil daarna kyk, nie op ons eie nie, ons wil U eintlik nooi om saam met ons te kom sit in ons en U kyk terug op wat vandag gebeur het. Help ons Here om dit raak te sien wat dalk nodig is om weer van vandag te onthou en te ervaar. So ek wil jou nooi om sommer te dink hoe jy vanoggend wakker geword het. Amper laat die dag soos 'n film voor jou verby speel. Vandat jy opgestaan het vanoggend, dink vir 'n oomblik hoe alles gebeur het, interaksies, gesprekke, goed wat jy by die huis gedoen het, mense met wie jy in kontak was. Gebruik so 'n oomblik en laat die dag net voor jou afspeel, soos 'n film. Waarvan word jy spesifiek bewus? Soos jy deur die dag jou gedagtes laat gaan, wil ek jou nooi om spesifiek die mooi momente eers te onthou. Daai momente wat vir jou sommer lewe gegee het vandag. Eenvoudige goed. Waar het jy sommer net iets van die
Gee self beleef in liefde of in omgee, 'n stukkie energie en passie, 'n stukkie sagtheid, 'n oproep van iemand. Wat was vandag vir jou goed en mooi en lekker? En sê sommer net vir die Here daarvoor dankie. Soos wat jy oor die dag nadink, mag dit natuurlik wees dat daar ook moeiliker momente was. Oomblikke wat jy dalk jou energie kom steel het. Oomblikke wat vir jou moeilik was. Gesprekke wat moeilik was. Waar jy dalk emosies beleef het wat nie maklik was nie. En sonder om dit te wil verander of enigiets wil ek jou nooi om dit bloot te erken en vanaand sommer net vir die Here dit ook kom sê. Die gesprek, die aksie, die ervaring was my moeilik. En as jy nou dink aan hierdie oomblik van saamwees vanaand, wat is dit sommer net wat jy van die Here nodig het? As jy dink aan ons saamwees vanaand. En terwyl ons sommer net so sit, wil ek vir ons 'n gebed, eintlik 'n geloofsbelijdenis lees van Marina Wiederkeer. As sy skryf: Dit was net 'n ligte wind, baie rustig, net 'n briesie. Dit het 'n haar oor my voorkop gewaai. En ek het geweet, dit was goed. Ek is wakker gemaak deur 'n klein straaltjie lig, dit het deur die gordyn geglip op my gesig. Dit het my laat opstaan, met gordyne oopgetrek, het die oggend saggies in my kamer ingehuppel, en ek het geweet, dit was God. Midde in my eensaamheid het die foon gelei, 'n stem wat ek goed ken sê: Hallo, ek's lief vir jou. Liefde het deur my siel gevloei. Ek het geweet, dit was God. Reën het saggies op die dorstige grond geval, op 'n aarde wat bedelend daarvoor wag. Deur die heilige druppels het ek geloop, vreesloos sonder 'n sambreel. Ek het geweet, dit was God. Dit was net 'n bietjie bitterheid, het ek gedink. Maar dit wou nie my hart verlaat nie. Dit het om my siel verlang gehang, totdat 'n storm my diepste wese geruk het en al my bitterheid weggewaai het. En ek het geweet, dit was God. Dit was net 'n akkerboom, oortrek met rooi herfsblare, maar in die oggendlig was dit gevul met hemel. Ek het oopmond verwonderd gestaan en ek het geweet, dit was God. Ek het my Bybel oopgemaak en stille, bekende woorde gelees. In die bladsye hoor ek 'n geluid, 'n fluistering. Ek het geweet, dit was God. O Here God, het ek uitgeroep, ek het U lief. U wil nie vir my wegkruip nie. Tussen die krake van elke dag vind ek U wagtend om deur my aanbid en bewonder te word. U glip in my lewe soos nag en dag, soos sterre en sonskyn. Ek weet dat U God is. Amen. Ons gaan vanaand begin om 'n teksgedeelte te lees. Paulus wat skryf vir die gemeente in Kolosse. Kolossense 1 vers 9 tot vers 11. Ek kan nou nie anders nie, ek het die wonderlike voorreg gehad om so 'n bietjie vroeër vanjaar in Maart maand in Turkye 'n draai te gaan maak saam met Stefan Joubert en 'n groep predikante.
En ons het onder andere Efese besoek, miskien is daar van julle wat ook al daar was, en ook Kolosse. Ek weet nie, was daar van julle wat onlangs in daai omgewing was wat Kolosse gesien het? Kolosse is so 3 stukkies, maar ek weet nie wat mense dit noem, die klip wat daar lê, want as gevolg van aardbewings wat plaasgevind het, is die hele stad ondergronds. By Efese en aan die ander ou stede is nog bo aan die grond ruïnes en mens kan nog klomp van dit sien. Maar van Kolosse is daar nou 'n wingerd, 'n boord en 'n klompie klippe. Maar daar skryf Paulus vir die gemeente die brief. En dan bid hy sê ons vra God dat julle deur al die wysheid en die insig wat die Gees gee, tot volle kennis kan kom van wat sy wil is. Ons bid dat julle tot eer van die Here sal lewe, deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag God wat oor die mag en heerlikheid beskik, julle versterk en aan julle die krag gee om in alle omstandighede met geduld te volhard. Pragtige gebed van Paulus. En wat bid hy eintlik hier vir die gemeente? Ek wil 3 goed uithaal. Ek dink hy bid vir hierdie gemeente dat hulle God se wil sal ken en dat hulle sy stem sal hoor. Dat hulle sal weet wat sy wil is. Sy stem sal kan onderskei. Hy bid vir hulle dat hulle vrug sal dra, dat daar goeie werke sal kom, soos wat hulle God beter sal leer ken. Dat hulle al meer soos hulle sy stem ken en sy wil ken, dat hulle dit sal leef sodat die vrug daarvan hulle lewens sigbaar sal word. En dan bid hy ook vir hulle vir krag om met geduld te volhard op hierdie geloofspad van hulle. Ek dink dis die 3 goed waarvoor Paulus hier vir hierdie gemeente bid. En in vandag se taal sou ons kon sê Paulus bid vir hierdie gemeente vir 'n stuk geloofsonderskeiding. Dat hulle sy wil sal kan onderskei. Engelse term wat gebruik word is discernment. En ek het nou al die week vir van hierdie mense aangehaal, maar Henry Nouwen skryf 'n aanhaling oor discernment en dan sê hy discernment is faithful living and listening to God's love and direction so that we can fulfill our individual calling and shared mission. Dis mooi, nee. Faithful living and listening to God's love and direction so that we can fulfill our individual calling and our shared mission in this world. 'n ander persoon, Margaret Blackie skryf, as sy skryf oor discernment, dan sê sy, discernment is the art of discovering which of those voices lead us deeper into relationship with God and which lead us in a different direction. Learning to distinguish those things which are truly life-giving from those who look attractive but ultimately have little value. Ons het in die begin, eerste oggend gepraat oor die film A Beautiful Mind. We all hear voices, we just have to decide which ones we are going to listen to. Om dit te weet, het jy onderskeiding nodig. Daar's 'n aanvoeling, daar's 'n denkprosesse, dit vra my hele lyf om te kan onderskei. Sommige my eie geloofsdefinisie of 'n definisie oor geloofsonderskeiding is om te sê, geloofsonderskeiding is om daagliks so met God te leef dat ek sy stem kan hoor, sy hart kan ken en met my hele lewe gehoorsaam daarop kan reageer. Ek dink dis wat geloofsonderskeiding is. En op 'n manier dink ek is dit wat Paulus hier vir hierdie klomp gelowiges in Kolosse voorkom bid. En dit is wat ek wil hê ons vanaand so 'n bietjie oor moet dink na die week, is 'n saam stap en saam reis. Hoe onderskei ek God se stem dan nou in 'n wêreld waar daar so baie stemme is? Hoe onderskei ek sy stem wanneer ek bloot in stilte sit, wanneer ek na hom kyk en hy na my kyk, wanneer ek met sy woord besig is, wanneer ek in verhouding met mense leef, wanneer ek in 'n gemeente is, wanneer ek in 'n gemeenskap is? Hoe weet ek, hoe onderskei ek?
Ek gaan 'n paar goed noem vanaand en ek dink die belangrikste waarskynlik om te sê is, kom ek begin sommer daarby, onderskeiding is 'n manier van leef. En ek gaan terugkom soontoe. Daar is so 4 punte wat ek dink baie mense oorskryf wat 'n mens help en wat ek dink ons al meer ontdek is, dat die doel van God se stem in eerste en nog maar net is altyd om ons vry te maak. Iemand het een keer gesê, goeie teologie gaan jou altyd vry maak. Het gaan jou nie bind nie. Goeie teologie se bedoeling is jou vry te maak. As ek goed beleef en dit maak my nie vry nie, ek het 'n ongemak, dan moet ek vir myself vra, kom dit van God af? Of is dit ander stemme wat hier 'n invloed het? Want God se stem gaan my altyd neem nader aan God se hart van liefde en van genade en van geregtigheid en van vrede. So die tweede vraag is, neem hierdie stem my, wanneer ek luister en wanneer ek stemme hoor, neem hierdie stem my nader na God toe? Trek dit my in God in my eenheid, trek dit my in hierdie dans van die 3 eenheid? Of vat dit my weg van God af? Hierdie besluit wat ek moet neem, hierdie rigting wat ek moet ingaan, hierdie stem wat ek hoor, help dit my om nader aan God en in God te leef, of vat dit my weg? Derde is, help hierdie stem my om meer getrou die mens te wees wat God my gemaak het, my autentieke self, of vat hierdie stemme en hierdie keuses en hierdie goed wat my gebeur, vat dit my weg van my autentieke self af. Maak dit dat ek iets en iemand anders word, as wat God my gemaak het. Help hierdie besluit my om meer die beeld van God in my te leef, of doen dit iets anderster met my? Leef ek God se droom vir my, of leef ek iets en iemand anders se drome, as ek dit doen? As ek na hierdie stem luister. En die 4de, neem hierdie stem wat ek hoor, neem dit my na die wêreld en die konteks waarin die Here my geplaas het? Of laat dit my vlug en my onttrek van die wêreld rondom my? Neem dit my na God se prentjie van hierdie wêreld en God se koninkryk toe? Of laat dit my onttrek, of vat dit my na my eie wêreld en my eie koninkryk toe? Ons praat van die heilige eenheid en dan praat ons van die onheilige 3 eenheid, me, myself en I. Vat dit my na daai plek toe. 4, dink ek, ontsettende praktiese, maar sulke betekenisvolle vrae. Maak dit my vry, neem dit my na God toe, neem dit my na my autentieke self toe, stuur dit my in God se wêreld in, of vat dit my weg in 'n selfsugtige eie wêreld of in iemand anders se wêreld in. Vriende, dit is so prakties soos wat ek op 'n stadium sit met my eie tienerseun destyds, hy's nou so 23, sy eerste liefde. Daar's niks soos 'n eerste liefde op 16 nie. Selfs as jy ouer sien hierdie gaan nie werk nie, dan kan jy niks doen nie. Jy laat dit maar gaan en jy sê vir jouself, jy sal daar wees as hy val. So het ek gesien hoe dit gebeur. En een aand toe hy gelukkig meer broos is en 'n ma se liefde en omgee en raad, hy bietjie vooroper was, gaan sit ek by hom. En ek kan sien die trane is maar naby. En myne ook. En ek sê van Boeta, ek kan nie vir jou sê wat jy moet doen nie, ek kan nie vir jou sê wat's reg of verkeerd nie, maar ek dink ek wil vir jou 3 vrae gee wat my altyd help, en dan wil ek jy moet self gaan dink, en dan moet jy self besluit. En ek vra vir hom, dink gou in jou en na verhouding, help die verhouding jou om nader aan God te leef? Help die verhouding jou om jouself te wees? Word jy meer Carlo? Of maak die verhouding dat jy iemand anders is? En help die verhouding jou om nader aan jou vriende en ons as familie en jou mense om jou te leef, of onttrek dit jou, vat dit jou weg van jou vriende en waar jy is? So eenvoudig.
vir 'n 16-jarige skoolseun. Die verhouding het gelukkig nie lank gehou nie. Dis 'n praktiese iets. Maar kan dit wees dat sulke praktiese vrae ons kan help om ervarings en belewennisse te neem en daarin te kan onderskei? Vir dit is van die belangrikste twee goed wat ons moet hê, is godskennis en selfkennis. Augustinus en Calvin en almal het ons gesê in die lewe is dit die twee belangrikste goed, godskennis en selfkennis. Ek gaan terugkom na dit toe. Wat gebeur met jou as jy hoor, iemand sê vir jou, die Here het vir my gesê? Wat ervaar jy as jy dit hoor? Hoe laat dit jou voel? Wat dink jy van hierdie opmerking? Ek dink die meeste van ons mag dalk sê, ons reaksie is dat ek is baie skepties. Baie suspicieus. As iemand so iets vir my sê, dit laat my so 'n bietjie twyfel, ek begin so 'n bietjie fyner luister. Ek lees so rukkie gelede 'n artikel wat geskryf is 'n paar jaar terug in 'n Amerikaanse dagblad. Die voorblad het gelei Talking to God, an intimate look at the way we pray. En dit was gebaseer op sosiologiese studies oor hoe die praktyk plaasvind in die VSA. En in die artikel staan daar onder andere, this week, more of us will pray than will go to work, or exercise, or have sexual relationships. 78% of all Americans pray at least once a week. More than half, 57%, report praying at least once a day. Even among the 13% of Americans who are atheists or agnostics, nearly 1 in 5 still prays daily. En die studies wys dan ook daarop dat 'n groot deel van gebed daai het bestaan om na God te luister en om jou lewe na God toe te rig. Maar die studies bewys ook dat die wat beleef dat hulle God hoor en dat hulle ervaar tog dat God hulle help met rigting en besluitneming in hulle lewens, bykans nooit daaroor praat nie. Nie eers met hulle beste vriende nie. En dan kom die komediant Lily Tomlin en dan vra hy die vraag, hoekom wanneer ons met God praat, noem ons dit gebed, en as God met ons praat, dan noem ons dit skizofrenie. Nou, dit is so, dat daar ongelooflike gevaar daaraan steek, en ek dink ons almal is so 'n bietjie suspicieus en ongemaklik, omdat mense dit so maklik misbruik. God het vir my gesê, en dan kom mense maar met hulle eie gedagtes en hulle eie projeksies en hulle eie denke en hulle begeertes. Ons bly op 'n plaasie daar net buite Stellenbosch, 'n retreatplaas en die plaas se naam is Anatot. Nou die naam Anatot sê julle in Jeremia kry. Dis 'n stukkie grond wat Jeremia moes gaan koop het. Dit beteken antwoord op gebed. En heel dikwels dan kry my man oproepe van mense wat sê, is julle die eienaars van Anatot? Dan sê hy, ja, ons bly hier. Dan sê hy, nee, die Here het vir hom die teks gegee, hy moet die stuk grond by Anatot gaan koop. Lees, die Bybel staan dat jy met die grond by Anatot gaan koop. En dan besef 'n mens hoe ons soms so onverantwoordelik ook daarmee kan aangaan. En dis hierdie tipe ervarings, dink ek, wat ons so huiwerig maak. Want ons kan dit so maklik misbruik. Die ander kant daarvan is dat dit ons so suspicieus kan maak dat ons nie meer verwag dat God praat nie. Dat God hom meer openbaar nie. Dat ons eintlik nie verwag of daarna soek nie. Dat ons nie die stem hoor nie. Een van die hoofkenmerke van 'n verhouding tussen God en mens vanuit God se woord, sien ons dis 'n gespreksverhouding. Dis God wat praat en die mens wat luister.
Die mens wat praat en God wat luister. Ons sien dit reg deur. Ek bedoel, van Adam en Eva, as ons deur die Bybel wil blaai, tot reg aan die einde. Dit is gesprekke, dis God en Abraham en Sarah en Isak en Rebekka en Jakob en Rachel, ons kan aangaan, die konings, Dawid en Salomo. Dis almal mense wat God geken het, God het hom aan hulle openbaar, hulle het met God gepraat, ons sien dit in die Nuwe Testament, en as dit so mooi, lees ons die aand voor Jesus se kruisdood, verseker Jesus sy disippels, in die teks wat ons Sondag en Maandag gelees het, hy gaan weg, maar dan sê hy, ek gaan voortgaan om myself aan julle te openbaar. Ek gaan julle nie as weeskinders agterlaat nie. Johannes 14 vers 22, Judas Iskariot nie, vra toe vir hom, Here, hoe kom dit dat u aan ons gaan openbaar? En Jesus sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem. En my Vader sal hom lief hê, en ons sal hom toe kom, en ons sal in hom woon. God is nader aan ons as die klere aan ons lyf. Mens hoor hier so iets van die intimiteit. Weer eens daai perikoresis, die verhouding tussen die Vader en die Seun en die Gees. En dat God ons innooi in dit in, sodat ons sy Gees kan hoor. Hy maak homself tuis in ons. Na sy hemelvaart, met die uitstorting van die Heilige Gees, sien ons ook hoe dit gebeur in Paulus en in Petrus se lewens. So, weer eens, een van die hoofkenmerke van 'n verhouding tussen God en mens is 'n gespreksverhouding. Hoe beter ek God leer ken, uit sy woord, saam met mense, in my eie stilte tyd, in my eie verhouding met die Here, deur my eie betrokkenheid in die wêreld en in die samelewing, in die nood en in die seer van mense. Moeder Teresa het gesê, sy is die naaste aan God as sy 'n sterwende mens in haar arms vashou. Dus daar was sy God beleef. Hoe beter ek God daar leer ken, hoe beter gaan ek sy stem hoor en dit kan herken. En daarom wat ek net nou gesê het, hoe ontsettend belangrik is dat ons voortdurend moet besig wees met ons eie verstaan van God, ons godskennis en ons selfkennis. Tot die dag wat ons doodgaan, tot die dag wat ons koppe neerlê, is dit die pad wat ons stap, om God beter te leer ken en onsself beter te leer ken. Ons is nooit klaar mens nie. Ons groei altyd nog. Ons kan altyd nog meer oor onsself leer. Ons mag nooit sê, dit wat ons die week gesê het, so gemaak en so gelaat staan nie. Maar so belangrik dat ons oop is die hele tyd om God beter te leer ken. Doen altyd die oefening om vra vir mense, as jy jou lewe in 4 moet opdeel, 4 kwadrante, wat jy so al jou 4 fases van jou lewe sou kan opdeel, wie sou jy sê was God in die verskillende fases van jou lewe? Wat is die prentjie wat jy veral van God gehad het? Wat is die prentjie wat jy van God gehad het toe jy 'n kind was? Dink ek het al die week dit laat slip. Ek dink my prentjie van God was van 'n oupa. Want my oupa was my oupa. Daar het ek iets geleer van. Ek het gedink God moet min of meer soos daai oupa wees. En soos ek groter geword het, tiener en studente daar, het ek gedink God moet soos 'n vriend wees. Goeie vriend of vriendin wat naby is, met wie mens jou lewe 'n bietjie kan deel en jy kan oopmaak en mee gesels. En toe ek 'n ma geword het ek vir die eerste keer, dink ek, in die Bybel die teksgedeeltes ontdek wat vir ons ook help om te verstaan dat God ook soos 'n ma is. Dat God soos 'n ouer is. En ek het net besef, as dit is hoe ek oor my kinders voel, en God sê hy is volmaak lief, dan moet hy nogal lief wees vir my. Want ek weet ook oor my kinders voel, en die prentjie van God as 'n ouer het uitgestaan, en ek wonder hoe jou eie prentjies lyk. Daai beelde wat ons het van God. Maar wat belangrik is dat ons ook die heeltyd hierdie godsbeelde van ons bietjie bevraagteken. Baie mense wil nie hulle godsbeelde bevraagteken nie, want hulle dink as hulle godsbeeld bevraagteken hulle vir God. Dis nie wat dit beteken nie. My godsbeeld is maar bloot 'n prentjie wat ek het, 'n beeld wat ek van God het. God is altyd meer as dit. En juist daarom moet ek gereeld vra, wat is my prentjie nou en hoe oop is ek dat God dit weer kan oopbreek, dat ek weer kan ontdek God is meer as dit. Ons praat in die teologie daarvan dat God is transcendent en God is immanent. God is
God is ver, God is altyd meer as wat ek ooit sal kan besef, ek gaan hom nooit kan vat nie, hy is die groot ek is, so ek gaan hom nooit vas kan vat nie. Ons gaan ons lewe lank met teologiese boeke sit om dit te vertaal, ons gaan met filosofiese boeke sit, ons gaan met denke sit, ons gaan God nooit kan verklaar nie, God is altyd meer, maar God is ook immanent, God het ook in Christus mens geword, en tussen ons kom woon, en sy gees gegee om in ons te woon, God is ook naby, persoonlik, betrokke, kenbaar. En vir ons om God te leer ken, en dink ek is dit ontsettend belangrik, dat ons altyd die balans het tussen hierdie twee kante van God, sy transcendente en sy immanente. As jy net met 'n transcendente godsbeeld sit, gaan God altyd daar ver af wees, en hy gaan nooit regtig betrokke wees nie. Daar gaan altyd afstand wees tussen my en God. Gaan altyd 'n misterie wees, wat ek amper nie meer 'n verhouding kan leef nie, maar dit kan ook die gevaar wees, dat ek so 'n immanente godbeeld het, dat ek God eintlik maar maak wat ek wil hy moet wees, en ek eintlik maar, mense hoor dit ook, God so half soos, ek kan hom eintlik 'n bietjie manipuleer, om vir hom sê wat hy moet doen. So 'n bietjie my buddy word. So in my godsken moet ek die hele tyd vra, Here, kom wys Uself vir my, kom gee Uself vir my, ek wil U leer ken as altyd meer as wat ek kan vashou. Aan die ander kant wil ek U leer ken as persoonlik en naby en intiem. Hoe beter ek hierdie God leer ken, hoe beter gaan ek sy stem hoor. Meer gaan ek hom verstaan, hoe beter ek myself leer ken, en Augustinus het gesê, ons weet nie eintlik wat een is eerste nie, godskennis of selfkennis. Want hoe nader ek aan God beleef en groei en sy hart leer ken, hoe nader kom ek aan myself, ek leer my eie gebrokenheid en my eie menswees, en hoe nader ek aan my eie gebrokenheid en my eie menswees kom en dit ken en dit erken in myself, hoe nader kom ek aan God, want ek leer sy liefde en sy genade ken. Dis die twee goed wat my help, en hoe nader ek in hierdie twee, hoe meer ek in hierdie twee groei, hoe groter raak die kans dat ek God se hart en God se stem in my lewe kan herken. Daar's in die lewe vandag keuses wat ek dink ons onderskeiding geweldig beïnvloed. En God se wil in ons lewens direk beïnvloed. Ek gaan vinnig dit noem, klomp valshede wat ons dink ek kom raak, wat dit vir ons baie moeilik maak om God se stem te erken. Die eerste is sommer net bloot die woordjie gemak. Ek dink ons leef in 'n tydsgees in 'n era waar niemand wil wag of swaar kry nie. Dit wat die vinnigste en die maklikste en die meeste gerief bring, is dikwels dit wat ons kies, dit wat ons wil doen. Die pad saam met God, die stem waarmee God ons lei, is nie altyd die een net van gemak nie. En ek dink ons moet dit weet, so ek wil dit net opsit vanaand in ons eie onderskeiding. Onthou dit. Onthou dat dit nie altyd net die pad van gemak is nie. Ons kan die term gebruik ateïsme. Ek dink ons leef in 'n tyd en 'n era waar God nie meer regtig nodig is nie. Ons het AI, ons ChatGPT vir alles wat ons wil. Ek lees en dit is ongelooflik. Ek is nie goed met die goed nie. Ek hou nou weer dag is daar iemand dood op Stellenbosch en ek lees 'n klompie goed en ek vra vir ChatGPT om vir my 'n gedig te skryf. Ongelooflik. Ek kon dit nie glo nie. So daar's soveel goed wat na ons toe kom dat mens amper jou eie kreatiwiteit verloor. Ons het eintlik God nie meer nodig nie. Sekularisasie. Ons is eintlik in beheer van ons eie lewens. Materialisme. Die mag van geld wat ons verdring. Wat maak dat ons nie God se stem kan hoor nie, want ons neem ons geld op grond van so dikwels van finansies. Hoe dikwels, en ek staan voor julle met my eie wete daarvan, hoe dikwels word my besluite geneem op grond van finansies. Relativisme, daar is nie meer 'n reg of 'n verkeerd nie. Is alles goed, valshede wat in hierdie wêreld inkom, wat dit vir ons so moeilik maak om God se stem te erken. Er word gepraat van die sexual age waarin ons is, persoonlike bevrediging, ons eie drange bepaal my lewenskeuses. Dit gaan eintlik net oor my eie selfsugtige behoeftes, en hoe moet ek onderskei bo my eie selfsugtige behoeftes uit? Ek dink ons kan God se wil onderskei in ons besluitnemingsprosesse as ons nie bewus is van hierdie valshede en hierdie stemme wat ook na ons toe kom en ons nie daarmee rekening hou nie.
En daarom vra dit van ons 'n naakte eerlikheid. 'n Diepe reis in stilte met onsself, sodat die goed in onsself, ons eie intensies en alles ontbloot word. Dit is vir my so mooi as ons mense gaan kyk na 1 Konings 19, ons het gister en vanoggend ook daarna gekyk, 1 Konings 19, hoe die Here gepraat het met Elia. Julle moet tog so 'n bietjie gaan lees, bietjie 1 Konings 17, 18 en 19, sommer so in die week wat daar kom. 1 Konings 17 sien ons beleef Elia hierdie ongelooflike verhaal met die weduwee van Sarfat wat sy kos nie opgeraak het nie en die genesing van haar kind. So Elia beleef hierdie wonderwerk en in 1 Konings 18 sien ons hoe die volk opgeroep word om op die Karmelberg offers te gaan bring en hoe hulle die Baalgode moes bid en hoe Elia dan kom en tot God bid en die vlamme in die lig, die offers in die brand steek. Daar was geen twyfel by Elia gewees dat God daar is nie. Jy kan dit nie gemis het nie. Dis soos die geboorte van jou kind, jy weet nie, jy wonder nie of God hier is nie, jy beleef dit net. Daar's sulke ervarings in ons lewens wat ons net weet, hier is God, hier is hy. En soms is daar daai stiller momente soos in 1 Konings 19, nie in die donderstorm of in die weer nie, maar in die windstilte. Mens sien dit baie mooi en ek wil daarmee begin klaarmaak. Augustinus se bekeringsverhaal, ons ou kerkvader uit 386 na Christus. Ek weet nie of wie van julle sy verhaal ken nie. Augustinus is in Milaan in Italië, het hy gesit saam met 3 van sy vriende, 'n beroemde retoriekprofessor uit Noord-Afrika, en hy sit saam met sy vriende Alpilius, Ponticianus, en hulle 3 sit en gesels. En sy vriende sien daar lê die Nuwe Testamentiese geskrifte lê in die koffietafeltjie by hulle in die huis. En hulle vra vir hom of hy gelowig is. En hy sê toe nee, hy is baie geïnteresseerd in die Christelike leer, maar hy stel nie belang om 'n Christen te wees nie. Hy het 'n lewe van roem en sukses en plesier en hy sien nie die betekenis daarvan nie. En dan begin die vriend van hom, Ponticianus, vertel van sy eie ontdekking van die Christelike geloof. Hy deel maar bloot net sy storie en hoe dit sy lewe verander het. En dan gebeur 'n interessante ding. Augustinus vertel wanneer Ponticianus sy eie storie vertel. En hoe hulle lewens verander het. Ontdek hy 'n verlange in hom. Wat hy nooit van geweet het nie. Iets in die storie van sy vriend raak hom baie diep. En dan stap hy uit by sy tuin toe hulle wegloop, die klomp vriende van hom. En hy staan buite in die tuin en hy sê daar's 'n ou vyeboom. En hy staan onder die vyeboom en hy begin net huil. En hy weet nie waar dit vandaan kom nie. En dan af van die straat by 'n huis hoor hy 'n kinderstem van 'n kind wat sing. En die kind sing Tolle lege, wat beteken neem lees, so liedjie. En hy sê hy stap terug in sy huis in en hy vat die Nuwe Testamentiese geskrif wat op sy tafel lê. En hy begin lees en hy lees Romeine 13 tot 15. En hy sien homself in die verhaal, dis asof Paulus dit vir hom skryf. En daar word een van die waarskynlik grootste denkers en teoloë van die Christelike kerk gebore. Sy bekeringsstorie. 'n vriend se verhaal en 'n gevoel, 'n ervaring van verlange in hom. God praat deur vriende, God praat deur die woord, God praat deur ons harte en in ons verlangens wat ons diep in ons dra. Hy praat met ons in ons emosies. En ek moet oop wees om God ook daar raak te sien. Onderskeiding is 'n proses en ek dink dit was vir my een van die mees bevrydendste goed toe ek besef het daar's nie altyd 'n reg en 'n verkeerd nie. Want in onderskeiding wonder ek of die Here altyd so bekommerd is of ek die regte besluite gaan neem en of dit vir hom meer belangrik is dat ek in 'n verhouding met hom moet leef.
En daarom die beeld wat ek wil gebruik is eintlik om te sê dat onderskeiding is nie soos 'n kraan wat ek moet oopdraai as ek dors is, dan vat ek my glas en ek draai die kraan oop en ek kry vir my water en ek drink 'n bietjie water en dan weet ek wat die antwoord gaan wees nie. Nee, onderskeiding is 'n manier van leef saam met God. En hoe meer ek saam met God leef en myself leer ken en God leer ken en sy hart leer ken en oop is en hoe meer en hoe duideliker gaan ek momente beleef wat dit vir my duideliker word. Wat is God se wil? Ignatius het hierdie een sinnetjie waar hy sê, if we are to discern well, we must come to know Christ deeply, personally, intimately, so that we may love him more and follow him more closely in our choices. Ek het gister toe ons saam met die kollegas koffie gedrink het die storie vertel, ek gaan daarmee afsluit vanaand, vriende. Sien, dit is nou wat gebeur, nou raak ek warm. Ek lees die boek van Margaret Silf. Margaret vertel 'n storie waar sy 'n vriend gehad het wat bevestig word in 'n gemeente as 'n predikant en hulle klomp vriende besluit na die tyd, hulle gaan almal saam 'n ete hê waar almal van hulle kos bring. En hulle eet heerlik en sy sê toe hulle klaar is, toe wil sy die tafel afdek en sy ontdek in die middel van een van die tafel is daar die mooiste gereg waarvan niemand geëet het nie. Sy sê, wat is dit nou? Pragtige gereg, sy het dit so 'n bietjie gemis. En toe sy kyk, toe sien sy die enigste rede hoekom niemand van die gereg waarskynlik geëet het nie, is omdat daar nie 'n skeplepel in was nie. En toe ek die storie hoor, het ek gedink, dit vertel vir my so ietsie. Ek dink ons sit in ons kerk en ons gereformeerde teologie met die mooiste geregte op ons tafel. Teologie oor God. Maar ons sukkel in ons kerke om mense te help met skeplepels. Om die teologie in ons verstaan van God so te kan vat, dat ons dit kan eet, sodat dit kan deel word van ons mens wees, sodat ons daaruit kan gaan leef in hierdie wêreld. So dikwels bly dit mooi geregte op ons tafels. My gebed is dat ietsie van dit wat ons die week op reis mee was, vir jou dalk in jou eie reis met God en vir julle as gemeente 'n skeplepel kon wees. Sodat jy uit die liefde en die genade en die geregtigheid van God iets kon proe. Wat maak dat jy meer van dit wil hê. Kom ons sluit saam af. Miskien kan ek jou tog vra om net vir 'n oomblik terug te dink oor die week se saamreis. En wat het jy dalk die week gehoor? Dalk 'n woord, 'n sin, dalk net 'n ervaring of 'n belewenis. Wat jy vanaand wil ontvang, vir die Here wil dankie sê. En vir die Here wil vra om jou te help om daarin dieper te groei. Dit mag ook wees dat daar goed in die week gesê is wat jy gehoor het wat vir jou moeiliker was. En dan wil ek jou graag nooi om ook in die tyd wat kom met die Here daaroor te praat. Here, dankie vir saamwees en saamreis. Dankie dat U so iets van die hart vir ons kom wys en gee elke keer as ons as U kinders bymekaar kom. Ons die woord oopmaak en saam lees en nadink, saam wonder en saam op reis is. Mag ons elke dag, Here, meer en meer in U groei, saam met U groei, U stem hoor, sodat ons in hierdie wêreld U vrug kan gaan leef. In 'n wêreld wat smag na U liefde, na U geregtigheid, na versoening, na vergifnis, en na gemeenskap wat getuig van U liefde. Amen. Ek bid tot God vir elkeen van julle persoonlik
vir julle as gemeente, dat julle deur al die wysheid en die insig wat die Gees gee, tot volle kennis kan kom van wat sy wil is. Ek bid dat julle tot eer van die Here sal lewe, deur net te doen wat hy van julle verlang. Mag julle vrugte dra as gemeente, deur goeie werke en toeneem in julle kennis van God. Mag God wat oor die mag en heerlikheid beskik, julle versterk en aan julle die krag gee, om in alle omstandighede met geduld te volhard. Amen.